Ja, ons Titan. Ja, dankie Jesus vir al die lessons along the way. Baie afgestaan en doen vir my nou nog tas, but dis okay. Okay, ek verstaan, vandag het ek moes het leer op die harde way. Tijdens my lewe kom change en nou sê ek op 'n ander wave. Baie niks loyalty is deesdae vir die geld is en niemand dink toe om my mes so rug te sit asof daar geen geweld is. Damn. Ek moet my geld vashou, net om te sien wie er vir my haar is. En bitches is so overrated. Hulle soek die quality, but hulle soek ons eintlik jaded. Ha, almal like games en ek like meer patience. Vasgevang in self vir dinge wat sy net wil bewys het. Ha, jammer vir die broers wat crime gedaan om my huis te voed. Werke is 'n koppe ding en mens kry niks daar op die stoep. Life is dat mense probeer om verbetering te soek. Ek kom van 'n six figures tot ek soek vir 'n fucking rand in my broek. But my downfall met teruggevat na die boek. Ek was so right in my broek. Ek het survival gesoek. Almal gemaas asof hulle vir die mye gaan soek. But ek so right 'cause ek is soek, dis wat die Lord vir my soek. En deesdae probeer ek regtig om nogal minder te vloek. Minder sins is 'n ritual vir almal avoid soos 'n leesboek. Huh. For real, my bro. Ek soek net peace in my lewe en meer tattoos op my paspoortboek.